My broeder en suster, liewe vriende, dis ons gebruik om by elke doopsbediening ook te praat oor die sakrament van die doop. Vir my persoonlik is dit 'n geliefkoeste onderwerp, omdat ek vanaf 'n baie jong ouderdom belangstelling getoon het in die doop, juis omdat ek groot geword het in omstandighede waar daar neergesien is op die sogenaamde groot dopers, en moes ek my dikwels, wil ek amper sê soos Paulus van oud, self verdedig, en mens kan dit net doen vanuit die skrif, en daarom is het vir my altyd 'n voorreg om by die bediening van die doop ook oor die doop te praat. Dit is soos 'n diamant met vele fasette. En dit wat u vanaand gaan hoor, is maar net 'n klein deeltjie van die volle prentjie. En indien u sou belangstel, ons het baie DVD's wat oor die doop handel. Ons het al reeds gepraat byvoorbeeld oor kritiese vrae oor die doop, waar ons deur die hele Bybel gaan en vrae oor die doop vanuit die Bybel beantwoord. Ons het gepraat oor, het die doop in die plek van die besnydenis gekom? Daardie DVD is beskikbaar. Ons het al gepraat oor, die doop is deel van die raadsplan van God. Ons het by 'n ander geleentheid gepraat oor, dit is by die doop waar jy gewas en gesalf en georden word om vir die Here 'n disipel te wees en dienswerk te verrig. Ons het onder andere 'n boodskap gebring oor huisgesinne wat gedoop is. Sou dit kindertjies insluit of nie? Wat sê die Bybel daarvan? Ons het by geleentheid gepraat oor die feit dat moet ek bang wees om my te laat doop? Jy weet, daar is mense wat sê, maar my ouers het 'n belofte gemaak en mag ek daardie belofte verbreek? Ons het dit aangespreek vanuit die skrif. So indien u sou belangstel oor enige facet van die doop, kan u net navraag doen en ons sal vir u kan inlig oor watter DVD's ons beskikbaar het oor hierdie onderwerp. Nou vanaand wil ek praat oor 'n gedagte waarvan u ook sekerlik al baie gehoor het. Ons hoor dikwels in prediking dat die prediker sou sê, ons is in Christus, maar Christus is ook in ons. Het jy dit al gehoor? Die skrif is ook vol daarvan. Dikwels lees ons in die skrif, dat Christus in ons, en ons in hom. Vooral die boek Efesiërs praat baie oor hierdie gedagte, dat ons in hom is. Ons is in hom uitverkies. Ons is in hom verlos. Ons is in hom bekwaam gemaak, ensovoorts, ensovoorts. En vanaand wil ek graag op 'n baie kort en bondige wyse in 'n neutedop probeer om hierdie prentjie vir u daar te stel van wat die skrif eintlik bedoel wanneer hy sê Christus is in ons en ons in hom. En ek vra u om saam met my te lees in die woord van die Here in die Nuwe Testament, die Evangelie volgens Johannes. Johannes die 6de hoofstuk. Is 'n pragtige hoofstuk om te lees. Ons gaan enkele verse lees wat ek vir u gaan aandui en dan kan u by die huis weer die volle konteks gaan bestudeer. Johannes 6 vanaf vers 35. Jesus is hier besig om met die Jode te praat, sy eie broers en susters na die vlees, die Jode. Johannes 6 vers 35. En Jesus sê vir hulle, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom sal nooit honger kry nie. En wie in my glo sal nooit dors kry nie.
Nou, u moet mooi oplet wat ons lees, want daar is mense wat hierdie gedeelte gebruik, veral as dit by die nagmaal kom, dan sê hulle, wanneer een mens byvoorbeeld die nagmaal gebruik, en jy so die brood neem, die oomblik as jy dit neem, dan word dit regtig die vlees van Christus, en as jy die beker neem, dan word dit regtig die bloed van Christus, terwyl gewone mense soos ek en jy, as ons die context reg lees, kan sien dat het glad nie is wat daar bedoel word, en sommer in hierdie vers, moet jy mooi oplet, Jesus sê hier, ek is die brood van die lewe, wie na my toe kom sal nooit honger kry nie, en wie in my glo sal nooit dors kry nie, dit gaan hier oor 'n kom na Jesus toe, en 'n glo in Jesus, dan sê vers 36, maar ek het vir julle gesê, dat julle, as julle my, ek het vir julle gesê, dat julle my gesien het, en toch glo julle nie, weer eens geloof in hom, hulle het hom gesien, maar hulle het in hom geglo nie, vers 37, al wat die Vader my gee, sal na my toe kom, en ek sal hom, wat na my toe kom, nooit uitwerp nie, want ek het uit die hemel neergedaal, nie om my wil te doen nie, maar die wil van hom wat my gestuur het, en dit is die wil van die Vader wat my gestuur het, dat wat hy my gegee het, ek daarvan nie sal verloor nie, maar dit opwek in die laaste dag, en dit is die wil van hom wat my gestuur het, luister mooi, dat elkeen wat die Seun aanskou en in hom glo, die ewige lewe mag hê, en ek sal hom opwek in die laaste dag. Vers 47, voorwaar, ek sê vir julle, wie in my glo, het die ewige lewe, ek is die brood van die lewe, julle vaders het die manna in die woestyn geëet, en het gesterwe, dit is die brood wat uit die hemel neerdaal, sodat iemand daarvan kan eet en nie sterwe nie, ek is die lewende brood, wat uit die hemel neergedaal het, as iemand van hierdie brood eet, sal hy lewe tot in ewigheid, en die brood wat ek sal gee, is my vlees, wat ek vir die lewe van die wêreld sal gee. Die Jode het toe met mekaar gestry en gesê, hoe kan hy ons sy vlees gee om te eet? En Jesus sê vir hulle, voorwaar, ek sê vir julle, as julle nie die vlees van die Seun van die mens eet en sy bloed drink nie, het julle geen lewe in julle self nie. Nou as jy net hierdie versie sou lees, dan kan dit lyk asof het regtig, wel ons noem het kannibalisme, dat een mens ander een eet, maar as jy hierdie hele gedeelte lees, sal jy hele ander prentjie sien, dis nie wat daar bedoel word, dit gaan hier oor om aanvaar, dit gaan hier oor in om glo, dit gaan hier oor om hom nie te verwerp nie, nee, die hele gedeelte wys dit vir ons, maar kom ons gaan verder, want vers 55, want my vlees is waarlik spys en my bloed is waarlik drank. Wie my vlees eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. Soos die lewende Vader my gestuur het en ek deur die Vader lewe, so sal hy wat my eet ook deur my lewe. Vers 63, dit is die Gees wat lewend maak, en hier is weer eens 'n verduideliking van daardie gedeelte, die vlees is van geen nut nie, met ander woorde, dit gaan nie oor 'n fisiese eet van die vlees nie, of 'n fisiese drink van die bloed nie, hy sê, dis die Gees wat lewend maak, die vlees is van geen nut nie, die woorde wat ek tot julle spreek, is gees en is lewe, en as jy nou net in herinnering roep wat die Here Jesus in Matteus 4 vanaf vers 1 en in Lukas 4 vanaf vers 1 vir Satan gesê het by sy versoeking in die woestyn, toe die Satan vir hom gesê het, maak van hierdie klippe brode, wat het hy vir hulle gesê? Die mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord
wat uit die mond van God uit gaan. So die eintlike brood is sy woord. Wie sy woord eet. Nee? Dis waarop dit hier dui. Hy sê, die woorde wat ek tot julle spreek is gees en is lewe. Vers 64, maar daar is sommige van julle wat nie glo nie. Want Jesus het van die begin af geweet wie hulle was wat nie glo nie en wie hy was wat hom so verraai en hy sê, om hierdie rede het ek vir julle gesê dat niemand na my toe kan kom as het hom nie deur my vader gegee is nie. Hieroor het baie van sy disippels teruggegaan en nie meer saam met hom gewandel nie. Toe sê Jesus vir die 12, wil julle nie ook weggaan nie? En Simon Petrus antwoord hom, Here, na wie toe sal ons gaan? U het die woorde van die ewige lewe. En hulle het, en ons het geglo en erken dat u die Christus is, die seun van die lewende God. Tot sover, vers 56 sê, wie my vlees eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. Dis die gedagte waaroor ek met u wil praat. Hy in ons en ons in hom. Die Here Jesus het 2 sakramente ingestel, net 2. Die heilige nagmaal en die heilige doop. En as jy mooi sou luister na vanaand se boodskap en as jy ook sou gaan ondersoek instel na die volle betekenis van wat 'n sakrament is en wat dit behels, sal jy sien dat sakramente glad nie van toepassing is op babaatjies of op klein kindertjies wat nog nie tot hulle verstand gekom het of wat nog nie verantwoordelikheid vir hulle dade kan vat nie. Nou hierdie 2 sakramente, die heilige nagmaal en die heilige doop, omskryf eintlik die betekenis van dit waaroor ek vanaand met u wil praat. 'N sakrament in geleerde taal is 'n heilige handeling, 'n uiterlike afbeelding wat dit wat binne in 'n persoon gebeur het vertolk. Nou vir ons gewone mense is die vertaling eintlik so in die betekenis. 'N sakrament is 'n prentjie wat geskilder word voor mense deur 'n handeling wat jy aan deelneem. En hierdie prentjie vertel vir die mense wat daarna kyk dit wat binne in jou gebeur het een of ander tyd. Dis wat 'n sakrament is. As ons deelneem aan 'n sakrament, skilder ons 'n prentjie. Ons sê vir mekaar en ons sê vir die mense wat daarna kyk iets. Nie iets wat niks met ons te doen het nie. Maar ons sê vir hulle juist iets wat alles met ons te doen het. Ons vertel vir hulle, daar het iets met ons gebeur. Maar meer nog, dit het hier binnenkant in ons gebeur waar niemand fisies kan sien nie. En daarom teken ons vir julle 'n prentjie. Voer ons 'n handeling uit om vir julle op 'n verstaanbare manier te probeer sê wat regtig binne in ons gebeur het. Hy in ons en ons in hom. Dis eintlik 'n prentjie van 'n volmaakte vereenselwiging. Van 2 entiteite wat eintlik 1 geword het. Soos in die huwelik. 2 persone, maar hulle word 1. Hulle bly nog individue, maar hulle het 1 geword. Dis soos die 3 eenheid. 3 persone, maar 1 God. Hy in ons. Die nagmaal teken vir ons hierdie prentjie. En wil ek weer een sê, soos wat ek voor hierdie boodskap gesê het,
Die nagmaal sê baie meer as wat u nou gaan hoor. Ek bring aan u net dit wat van toepassing is op vanaand se boodskap. Die nagmaal is veel groter, sê baie meer as wat u nou hoor. Maar ons praat vanaand oor hy in ons. Dit word baie mooi uitgebeeld by die nagmaal. Wat doen ons by die nagmaal? Ons eet 'n stukkie brood, ongesuurde brood. Ons neem die beker en ons drink 'n slukkie daarvan. Ons eet en ons drink. Daardie voedsel word deel van ons liggaam. Dit kom in ons in en dit word deel van ons. Iets wat in ons ingekom het, wat ons ingeneem het. Maar in die konteks van ons geleesde gedeelte vanaand gaan dit oor die aanvaarding van iemand. En dan in die besonder die persoon van Jesus, wat eintlik in 'n prentjie vorm vir hierdie mense wou sê, julle moet my aanneem. Julle moet my aanvaar. Julle moet in my glo. Ek wil so deel wees van julle, soos wat voedsel deel word van julle, wanneer julle dit nuttig. En die Jode heg baie waarde aan 'n ete. En dit is al by geleentheid genoem in hierdie gemeente, dat as Israel byvoorbeeld vandag nog, as hulle besig is met vredesonderhandelinge met hulle vyande, en hulle kom saam met hulle teepartij deur die bemiddeling van Amerika of wie ook al, dan sal hulle in die westerse wêreld, want dis die taal wat ons ken, sal hulle oor die nuusmedia beeldmateriaal versend, waar hierdie persoon uit Israel en die persoon uit die Palestynë byvoorbeeld hand sal skud. Hierdie foto word teen Israel vertoon nie. In Israel wys hulle op die TV of in die koerante, waar hierdie twee persone by 'n tafel saam sit en eet. En jy moet onthou, die Here Jesus was 'n Jood, hy is nog steeds 'n Jood. En hy praat met hierdie mense die taal wat hulle verstaan. Nou is daar 'n skrif wat ons baie goed ken, Openbaring 3 vers 20, waar Jesus sê, kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek inkom na hom toe en saam met hom maaltyd hou en hy met my. Dis wat gebeur by die nagmaal. Want die skrif sê, hy in ons. Wanneer ek die nagmaal gebruik, dan bely ek, dan teken ek 'n prentjie. Dan sê ek vir die mense wat daarna kyk, ek wat nou hierdie stukkie brood neem en hierdie beker neem, ek het Jesus aanvaar. Het jy opgemerk in ons geleesde gedeelte, toe die Here oor hierdie dinge praat, was daar van sy eie disippels wat omgedraai het en weggeloop het. En toe sê die Here vir die paar wat oorbly, wil julle nie ook maar loop nie. Toe sê Petrus in vers 68, Here, na wie toe sal ons gaan? U het die woorde van die ewige lewe. So wanneer ek aan die nagmaal deelneem, dan sê ek, ek het nie my rug op Jesus gedraai nie, ek het na hom toe gedraai, ek het my bekeer, ek het Jesus aanvaar as my verlosser en my persoonlike saligmaker. En my broeder en suster, jy sal met my saamstem dat 'n ou babaatjie of 'n ou klein kindjie wat nog nie verantwoordelikheid vir sy lewe kan neem nie, nooit so 'n belydenis kan maak nie, en daarom kan ons nie aan kindertjies nagmaal bedien nie, of aan babaatjies, of iemand wat nie verstaan
Ja, ons mag het ook nie bedien aan mense wat nie kan bely dat hulle tot bekering gekom het nie. Daarom vra ons elke keer, wanneer ons die nagmaal bedien vir mense, is welkom aan hierdie, om aan hierdie tafel te sit, mits u kan bely dat u tot bekering gekom het. Mits u kan bely dat u Jesus aanvaar het as u persoonlike verlosser. En nou sê Openbaring 3 vers 20, ek staan by die deur en ek klop. Dis Jesus wat daar praat. Hy sê, ek wil inkom. Ek wil hê, jy moet my aanvaar. Ek wil saam met jou 'n maaltyd kom eet. En wanneer jy dus die nagmaal gebruik, dis 'n ete, wat sê, ek het hom aanvaar. Ek het hom laat inkom. Hy in ons. Hy in my. Maar in die tweede plek, soos wat ek vir u genoem het vandag nog, as daar sprake is van vrede en versoening, het die Jode die gebruik om saam te eet. Wat sê Jesus in Openbaring 3 vers 20? As iemand, ek staan by die deur en ek klop, as iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek inkom na hom toe en saam met hom maaltyd hou. Wanneer ek die nagmaal gebruik, wanneer ek besig is met daardie ete van die nagmaal, dan vertel ek vir die mense wat daarna kyk, ek skilder in 'n prentjie vorm vir hulle iets wat hier binne gebeur het en wat het met my gebeur toe ek tot bekering gekom het, is ek met God versoen. Daarom spreek die nagmaal van versoening. As ek deelneem aan die nagmaal, bely ek, ek en die Here het vrede gemaak met mekaar. Daar het versoening na ons toe gekom. En daarom, as u 2 Korintiërs 5 lees, hier vanaf die 12de vers, eintlik hier vanaf vers 17 en verder verse van 2 Korintiërs 5, dan pleit Paulus by die mense, dan sê hy, ek bid julle, laat julle met God versoen. Ek het hom ingenooi. Dis wat ek sê by die nagmaal. Ek sit met hom aan tafel. Hy het ingekom. Hy in ons. Wat doen voedsel? Hoekom eet ons? Ons eet om te kan lewe. Party lewe natuurlik om te kan eet. Maar die normale mens eet om aan die lewe te bly. Anders sterf ons. Ons, selfs ons tydelike liggame, het voedsel nodig. En wat sê Jesus in ons gelees gedeelte vir daardie mense? Hy sê, julle vaders het in die woestyn manna geëet en hulle het gesterf. Maar ek is die lewende brood wat uit die hemel neergedaal het. As iemand my vlees eet en my bloed drink, sal hy nooit sterwe tot in ewigheid. As iemand my aanvaar, as iemand toelaat dat ek en hy om 'n tafel sit, as ek en daardie persoon versoen is, gee ek hom die ewige lewe. Die lewe is in die feit dat jy Jesus Christus as jou Here, jou baas en jou verlosser aanvaar. Dis die beginsel wat reg deur die Nuwe Testament strek. Dis wat Petrus vir die Here Jesus sê, toe hy vir hulle vra, wil julle nie ook maar loop nie? Toe sê hy, Here, na wie toe sal ons gaan? U die woorde van die ewige lewe. Wanneer Jesus in Johannes die 11de hoofstuk by Martha en Maria kom, toe Lazarus hulle broer gesterf het, toe sê in Johannes 11 vers 25 hierdie woorde, ek is die opstanding en ek is die lewe. Wie in my glo, nie wie my vlees eet en wie my bloed drink, soos wat in die Rooms-Katolieke kerk verkondig word, gebeur. Die brood word sy vlees en die beker word sy bloed nie. Hulle verstaan nie die beeldspraak wat die Here daar gebruik het nie. Eet en drink beteken, ek aanvaar hom as my verlosser. Ek glo in hom. Wie in my glo, het die ewige lewe.
Johannes die 14de hoofstuk vers 6, ek, Jesus, sê hy, is die weg, die waarheid en die lewe. 1 Johannes 5 vers 11 sê, en dit is die getuienis, dat God ons die ewige lewe gegee het, en die lewe is in sy seun, dan sê in vers 12, wie die seun het, het die ewige lewe. Wie die seun van God nie het nie, het nie die lewe nie. Weereens, dit gaan oor daardie innooi, dit gaan oor daardie maaltyd, wat jy saam met hom nuttig, wat sê jy is met hom versoen, jy het hom aanvaar, en dan gee hy vir jou die ewige lewe, hy wat die seun het, hoe kry jy die seun? Jy aanvaar hom, jy nooi hom in jou hart, en in jou lewe, en daarom dat ons teksvers sê, dat hy is in ons, en ons in hom. Dis die prentjie wat die nagmaal skilder. Daarom kan alleen mense wat gedoen het wat Openbaring 3 vers 20 sê, die nagmaal gebruik. Mense wat hom aanvaar het, met ander woorde tot bekering gekom het, mense wat met hom versoen is, mense wat die ewige lewe ontvang het deur die wedergeboorte, wat hy vir jou gee wanneer jy hom innooi in jou hart en in jou lewe. Dis wat kortliks bedoel word wanneer ons in die skrif lees hy in ons. Dis waar oor die sakrament van die nagmaal gaan. Maar weet jy dat die nagmaal en die doop is nie los van mekaar nie. Dis twee kante van dieselfde muntstuk. Wanneer ek die nagmaal gebruik, dan sê ek hy is in my. Maar wanneer ek my laat doop, dan skilder ek 'n ander prentjie. Dan vertel ek vir die mense, het iets gebeur met my, wat ek vir julle wil illustreer by my doop. Die doop praat van, ons is in hom. Nie net hy is in ons, waarvan die nagmaal spreek nie, maar wanneer ek my laat doop, dan sê ek, ek is in hom. Hy in ons, en ons in hom. En weer eens, dieselfde voorwaardes geld. Ons kan nie links en rechts babaatjies en klein kindertjies doop en enigeen op straat gryp en doop nie. Want die doop is die plek waar jy bely wat met jou gebeur het. Daarom geld ook die doop net vir mense wat kan getuig, dit het met my gebeur, daar was 'n dag, dat ek in Christus gekom het. Weet jy, daar is 'n mooi story, in Genesis 27, allemaal van u ken dit, daar was twee seuns, 'n tweeling, Jakob en Esau, hulle ou vader se naam was Isak, en hulle moeder se naam Rebekka. Esau was die eersgeborene en die Jode het 'n besondere seun waarmee hulle eersgebore seuns seun en vir hulle toebid. En toe wou Jakob hierdie seun hê, want Esau het sy eerste geboortereg verkoop. Ek wil nou nie te lank ingaan op hierdie storie nie, maar u ken die verhaal. En hy het eintlik dit aan Jakob verkoop, vir 'n pot lensiesop. En wat doen Esau? Hy sê, dis reg, jy kan maar my eerste geboortereg kry. Hier gaan Jakob, want hy weet, hulle het nie met hulle ou vader Isak hieroor gepraat nie. En hy gaan na sy ma toe, ma, wat kan ek doen? Sy ma sê, ek het 'n plan. Jou ou vader is blind, hy kan nie sien nie, kom ons vermom jou soos Esau. En u weet hoe dat hulle vir hom velle oorgetrek het, want Esau was 'n harige man en Jakob was die verfynde een ensovoorts ensovoorts. En op die ou einde, die kort en die lang van die story is, hulle het Jakob vermom soos Esau. Hulle het as het ware
vir Jakob aangetrek met die klere van Esau. En hier kom Jakob en hy kom by sy ou vader. En hy kom staan voor sy vader as Esau, nie as Jakob. En die eersgebore en is 'n seun mag aan niemand anders gegee word as die eersgeborene nie. En hy kom dus voor sy ou vader as die eersgeborene, as Esau, en sy ou vader seën hom met die seën van die eersgeborene. Dis eintlik maar net 'n Ou Testamentiese prentjie van wat met jou en my gebeur. Ek en jy verdien nie die seëninge van die Here nie. Ek en jy is voor God wegwerplik. Jesaja 64 vers 6 sê dat ons ongeregtighede is soos 'n wegwerplike kleed. Soos vuil klere is ons goeie dade, ons beste dade voor die Here. Ons verdien eintlik die hel. Ons verdien om weggedryf te word van die aangesig van God. Daar's net een persoon wat vir God aanvaarbaar is. Want daar's net een persoon wat voldoen aan God se standaarde en sy naam is Jesus Christus. Hy alleen is volmaak regverdig. Hy alleen is volmaak heilig. Hy alleen is volmaak sondeloos. Die beste onder die mensdom kan nie eers in sy skaduwee staan nie. Maar dis waar die liefde van God inkom en van die Here Jesus vir u en my. Is dat hy aan die kruishout van Golgotha dit bewerk het, dat ek en jy onsself kan vermom met hom. Dat ons as het ware hom vir onsself kan aantrek, soos wat Jakob homself eintlik met Esau bekleed. Daarom lees jy dikwels in die Nuwe Testament, die boek Efesiërs, die boek Kolossense, lees jy waar Paulus oor hierdie saak skrywe waar hy sê, ons moet onsself beklee met Christus. Ons moet onsself toemaak met Jesus. Ons moet in hom kom, daarom dat Efesiërs 1 vers 4 sê, ons is in hom uitverkies, hy alleen is uitverkies, as ons in hom is, deel ons daar die uitverkiesing. Daarom sê hy vir ons daar so in vers 7, in hom het ons die verlossing. Kan jy die prentjie sien? Die Bybel sê hy is in ons. Dis wat die nagmaal vir ons uitbeeld. Maar die doop sê ons is in hom. Galasiërs 3 vers 27 wil ek vir u lees. Hoor wat sê Galasiërs 3 vers 27. Hy sê want julle almal wat in Christus gedoop is, het julle met Christus beklee. Julle almal wat in Christus gedoop is, het julle met Christus beklee. Ons in hom. As ons met Christus beklee, is ons in hom. En dis wat by die doop uitgebeeld word. U sal net nou sien. Ons maak die mense wat ons doop toe met die water. Ons onderdompel hulle. En dit skilder 'n prentjie. Dis die plek waar jy as gelowige bely. Ek is in Christus. Soos wat ek nou in hierdie water ingedruk word. So is ek al reeds by my bekering in Christus ingedompel. Is ek met hom toegemaak. Ek verduidelik net. Ek bely net. Dis die plek van ware geloofsbelydenis. By die nagmaal en by die doop. Daar vertel ek in prentjie vorm. Wat hier binne gebeur het. Die water maak my toe. Soos wat ek met Christus toegemaak is. Die nagmaal sê, ek het hom ingenooi, Openbaring 3 vers 20. Hy in my, maar die doop sê, ek is in hom. Ek is met hom beklee. En ek sluit af deur te sê, dis die twee kante, van dieselfde muntstuk. Kan jy dit vanaand bely? Is hy in jou? En is jy in hom?
Het jy hom al aanvaar? Het jy al jou hart se deur oopgemaak? Kan jy vanaand sê ek is met God versoen? Ek het die ewige lewe. As jy dit kan sê, dan is die tweede vraag wat ek vir jou wil vra is, het jy verder gegaan? Is jy al in hom? Het jy dit al bely? Nie met jou mond nie, maar ook deur jou dade, deur jou te laat doop. Want dis wat die woord van ons verwag. Dis nie genoeg dat ons net sê, hy is in ons nie. Ons moet ook deur die doop bely. Ons is in hom. Mag die Here sy kosbare woord aan ons harte seën. Baie dankie my broeder en suster.